Johannes 3 vers 31 tot 36. Jesus sê dat hy kom van die hemel. Hy is nie van die aarde nie. Hy is nie 'n mens soos ander mense nie. Hy getuig oor dit wat hy in die hemel gesien het. En tog is daar mense wat nie hoor nie, wat nie luister nie. Dan sê Jesus self: Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Wat 'n verskriklike ding. Aan die een kant, as ons in hom glo, word ons gered en kry ons die ewige lewe. Maar aan die ander kant, as ons nie by hierdie Christus uitkom nie, dan is daar geen ander plek vir ons as die ewige dood nie. Ons is gelukkig om te weet dat ons ken hierdie Here en dat ons in verhouding met hom uiteindelik die ewige lewe kan hê, want ons glo in Jesus Christus. Maar kom ons getuig vandag en kom ons bid vir die wat nog nie hoor nie, die wat nog ongehoorsaam is aan die roepstem van Jesus Christus.